Hartelijke goeiemôre, broer en zuster, jong mens en kind. Dankie dat jy ingeskakel het. Dankie dat ons saam die Here kan ontbid op hierdie uniek eie manier. Ons loof ook die Here dat die Montana Poort gemeente vanoggend in die kerkgebou kan saamkom. Wat is die Here nie groot en goed nie? Maar vir u wat om watter rede ook al op hierdie wyse by die erediens kan inskakel en wil inskakel, weet verseker dat u hartelijk welkom is. Het klompie Montana Poort gemeente dinge, eerste van alles die laaste kwartaal op hande, met redelijk detail in elke vrijdagse poortpos, maak seker dat u die nuusbrief ontvang, en indien nie, ek sê weer, gee my net een likeie of stuur een boodskapie via die selfoon en ek onderneem om toe te sien dat jy hierdie nuusbrief ontvang. Ons dink in besonder aan die kinders wat môre terug op skool toe, hoërskool en laerskoolleerders, onderwysers, hoofde van skole, almal betrokke by die opvoeding van kinders, akademies en meer is dit. Wees veilig en ons dank die Here vir elke kind wat al is hulle jonk of klein, die Here aanbid op hulle kinderlike mooi manier. Ons loof die Here vir die 2021 beleidnisklas van die gemeente, wie se afrondingskamp die afgelope week plaasgevind het. Wat was dit nie 'n fees nie? 'N fees in vele opsig, maar 'n fees uitnemend, omdat vier jong mense, graad 11 leerders, elke oomblik daarvan getuig het, dat hulle die Here liefhet. Ons dank aan die katkesante en hulle ouers vir hierdie mooi geleentheid, so perfek, gereel, niks het skeef geloop nie. En ons was met 'n oorvloed van genade, geestelik en liggaamlik bedien. Ons dink aan van die dopperduimpies van die gemeente, wat onder leiding van die dopperduimpie diensgroep die naweek gekamp het, vandag nog by die kampterrein is, en aanstonds sal begin om terug te keer na Pretoria toe. Ons dank die Here vir hierdie geleentheid gebied en 'n veilige rit terug toegewens. Aan almal wat verjaar in die gemeente en ook buite die gemeente wat by hierdie oordenking ingeskakel het, 'n vreugdevolle jaar u toegewens. Saamgevat, kom ons bid vir mekaar. Kom ons bedien mekaar met die wonderwaarheid van die boodskap van verlossing, en vergifnis en vreugde. Liewe kind van God, saam te kan sê, ons kyk op na die berge, waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp kom van die Here wat die hemel en aarde geskaap het, en daarom genade, barmhartigheid en vrede vir u, van God ons Vader, Christus Jesus die Here, in die troostvolle teenwoordigheid van die Heilige Gees. Amen. Dankie dat ek jou kan nooi om saam belydenis van geloof te doen. Vanoggend die woorde van Skrifberuiming 11:2. Sy eerste twee strofes. Dit ons belydenis te maak en uit die krag en waarheid hiervan te lewe. Hoor, o Jakob, hoor nou, luister,
O Israel, gee ag. So sê jou Skepper, jou Here, jou Maker in sy krag. Jy hoef nie bang te wees nie, want jy behoort aan my. Ek roep jou naam, o vrees nie, jy is myne, jy is vry, en saam te kan bely, die Here is God, die een wat hier die volgende woorde waar maak in elkeen van ons lewe. Die waters van riviere sal jou nooit vol oorvloei, en gloed van vlam en vure sal jou nooit vel verskroei, want ek is die Here, ek bly altyd jou God, as Heilige, as Here, verander ek jou lot. Wat 'n genade om so te kan bely en so te kan sê. En dan die wet van God, vanoggend afgekondig uit die Matteusverse, die 5de hoofstuk van vers 43. Julle het gehoor dat daar gesê is, jou naaste moet jy lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en julle moet bid vir die wat julle vervolg, sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Hy laat immers sy son opkom oor slegte en goeies, en hy laat reën oor die wat reg doen en oor die wat verkeerd doen. As julle net die lief het wat vir julle lief het, watter loon kan julle dan nog verwag? Maak die tollenaars nie ook maar net so nie. En as julle net julle broers en susters groet, wat doen julle dan meer as ander? Maak die heidene nie ook maar net so nie. Wees dan volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak is. Wat 'n vreugde! Die woorde en wet, en die wet en woorde van onze God. Kom ons bid, ons Vader, laai ons aan die hand en dier die raad, elke dag, as ons jubel en dankbaar die naam noem, die grootheid, die goedheid, die nabijheid, die begrip, die onbegryplik, maar ineens altyd dieselfde, liefdevol, onze God. Ons bid saam, ons noem die Heilige Naam, ons bid vir kerk en wêreld, owerheid en onderdan, ons bid vir die mensdom, dankie vir reendruppels wat val, somerseisoen, groen en lewe en son. Ons dankie vir die Heilige Gees, lewend werksaam in elkeen van ons hart. Ons loof U vir U woord, dankbaar bly, in Christus Jesus naam te kan pleit, skeld ons skuld ons kwyt, was ons in die bloed van ons Here Jesus Christus. Laat U liefde ons blyk. O Seun, maak ons U beeld gelyk. O Gees, send die vertroosting neer. Saam pleit ons drie enige God. Ontvang uit harte, gemoed en lewe
alle eer. Amen. Dankie dat ek die Here se woord aan jou kan bedien. Dankie dat jy wil luister. Dankie dat jy lief is vir die Here se woord. Blaai saam met my na 2 Korintiërs 4. 2 Korintiërs 4, 1 tot en met 15 as verse eenheid. Ek lees vir oggend van vers 7. 2 Korintiërs 4. Ons wat hierdie skat in ons het, en dan hierdie woorde, is maar kleipotte wat makkelijk breek. Die kracht wat alles oortref, kom dus van God, niet van ons nie. En alles wordt ons verdruk, maar ons is niet ter neergedruk nie. Ons is oor raad verlee, maar niet radeloos nie. Ons wordt vervolg, maar niet door God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar niet vernietig nie. Die sterwe van Jezus dra ons altijd saam in ons lichaam, zodat ook die lewe van Jezus sigbaar kan word in ons lichaam. Hierdie klompie verse, binnen die verse 1 uit 2 Korinthe 4, vers 1 tot en met 15, ons focusvers vers 7, met as tekstthema koninklijke kleipotte in die kerk, of as jy wil die gemeente, en elders. Koninklijke kleipotte in die kerk en in die lewe. Lieve kind van God, die vir die meeste van ons baie, baie bekende 2 Korinthe 4 vers 7 teks. Weet jy wat? Ek loof die Here as jy vir die inhoud van hierdie teks, om het so uit te druk, baie, baie lief is, want die teks is een teks wat alles oor een van elkeen van ons sê. Wie se koning onvoorwaardelijk Jesus Christus is. Maar dis die teks wat ook sê, hoor een bietjie mooi, wie die koning van die kerk in die kerk, in sy diens, gebruik, in die kerk, en as ons by die kerk weer uitstap. Daarom 2 Korinthe 4, 7, wat in die eerste plek kind van God sê, kerkmense, gemeentemense, is sonder een enkel uitsondering kleipotte. Daar het hy dit. Kerkmense, kinders van die Here, is kleipotte. Soos kleipotte, wat makkelijk breek. Maar, daarom is gemeentemense, soos die Paulus apostel, mense wat weet, Godse genade is altyd groter as een my vermoë. Kom, ek sê dit andersom. Hierdie tekst sê, Godse genade is altyd groter as u en my onvermoë. Hierdie tekst sê, kleipotte is in Godse oë koningskinders.
kerkmense is kleipotte wat bitter makkelijk breek, terwijl mense in wie se hart die koning van die kerk niet die alleen koning is nie, glo 'n klomp ander dinge. Maar daar is een ding wat hulle nie glo nie. En dit is wat in 2 Korinthe 4, 7 staan. Want in die wereld wordt gesê, dis 'n klipharde wereld daarbuiten. Dis nie 'n plek vir softies nie. Jy moet nie breekbaar wees in die wereld nie. Wat moet jy wees? Jy moet suksesvol wees en jy moet presteer. En jou planne moet werk. Slim. Op die voorpunte. Jy weet mos dat dit waar is. Die suksesfigure en die suksesverhale van die wêreld. Dat sukses en prestasie as sodanig vloekwoorde is. Maar, sê 'n gerespekteerde skrifverklaarder wat elke dag besef dat hy ook maar net 'n kleipot is wat makkelijk breek. Hy sê, hoor mooi, die grens tussen sukses en, hoor mooi, en afgoderij is meestal een haarbreedte dik en hy is reg. Die grens tussen sukses en afgoderij is meestal haarbreedte dik en pronk en groot praat. En baie praat. In het klipharde, so word gesê, wereld. In die wereld is daar nie plek vir kleipotte nie. Word gesê. Maar nou, wat vanoggend betref, in die kerk, in die koninkryk, en in die, dis nie 'n plek vir softies elke dag lewe, dat ek vir u wil sê, as Jesus Christus die koning is, hoef jy nooit in die lewe en in die gemeente te dink dat jy 'n eister hoef te wees nie. As Jesus Christus die koning is, is jy 'n kleipot en dis goed en dis mooi en dis bruikbaar. Koning van die kerk werk met kleipotte. Weet jy wat? Dit is wat die gemeente, wat die kerk van Jesus Christus op aarde so hemels anders en uniek maak. Dit is waarom dit in die gemeente veronderstel is om anders te wees as buiten in die klipharde wereld waar wenners op die podium klim. In die gemeente wil Paulus leer alles behalwe selfvoldane suksesverhale. Maar in die gemeente
Die saamkomplek. Die by mekaar komplek. Van kleipotte. Maar onthou nou, en net baie kortliks ter wille van die context, Paulus skryf aan 'n gemeente. En spesifiek die Korinthe gemeente, mag ek so sê, het hy dit dag aan dag hot agter gehad. Kom ons brei nie uit oor die detail nie. Sommer van die begin af het mense hom en sy apostelamp aan verkeerde verwagtings gemeet. Hulle het 'n eister apostel gesoek. En nie 'n doodgewone mens nie. En weet jy wat? Paulus wil sê, in 'n gemeente waar koning Jesus regeer, is dit goed as jy net 'n doodgewone mens is. In die gemeente hoef jy nie 'n superfiguur te wees. Inteendeel, terwille van die konteks en gekoppel aan die apostel Paulus, lees gerus 2 Korintiërs 11 en 12. En jy sal agterkom dat hierdie grootste outeur, skrywer van boek en brief in die Nuwe Testament baie dae geworstel het oor die feit dat die lewe nie sin maak nie. Hy was 'n gewone mens. En nie eister nie. En nou wil oorlewering dit ook hê, dat Paulus op die koop toe ook nie 'n reuse orator was nie. Terwille van die kinders, Paulus was nie 'n dominee wat allermooi kom praat en preek nie. Hoekom nie? Want hy was 'n kleipot. Nou kom ek sê, as ons wegbeweeg van Paulus, hoekom Paulus, as hy oor die gemeente praat en wie die lidmate van die gemeente is, hoekom hy die beeld van die kleipot gebruik? Die kleipot destyds was 'n algemene artikel van gebruik. Maar dit was breekbaar. Dit was ook in 'n groot mate onaansienlik. Dit was swak, dit was goedkoop. Ek probeer om ook ter wille van die kinders te sê, 'n kleipot destyds was amper soos die swart sak in die vullisdrom in ons kombuis. Maar, en kom ek sê net gauw, elkeen van ons weet hoe vinnig skeur 'n swart sak, 'n swart vullissak. Die kleipot van destyds. Maar ook destyds, hoor, was kleipotte ook handige bergplekke. Daar is iets positief
aan iets soos 'n swart sak. 'N swart sak, 'n swart vulle sak is nie net sleg nie. Kleipotte destyds handige bergplekke, nie net vir huishoudelike artikels en kombuis is nie, maar ook vir, hoor mooi, waardevolle skatte, byvoorbeeld in oorlogstyd, in die grond, in die kleipot, te kon wegsteek, veilig en vogvry. Maar een mens moes altyd onthou, dit was ongelukkig breekbaar. Saggies werk met die kleipot. Bruikbaar, maar breekbaar. Dis die kleipot, en nou sê die apostel Paulus, so precies is een ek. Kleipotte. Breekbaar. Een breekbare bergplek. En dit leer die verse vir of van die grootste skat wat met geld nie gekoop kan word nie. Paulus sê, in 'n breekbare kleipot, in 'n lidmaat, met baie krake, bere die Heer God, 'n skat, die skat van die evangelie van Jesus Christus. Dis wat kleipotte so besonder smaak. Nie hulle prestasie nie, nie hulle intellek nie, maar die skat, saggies neergesit, in die hart. Wat beteken dit? Dit beteken, kind van God, die Heere God verheug hom daarom om eenvoudige mense te gebruik. Eenvoudig. Soos kleipotte. Die Heere verheug hom, lieve kind van God, om met mense in sy kerk te werk, wat deur die samelewing nie as goed genoeg geag word nie. In u, kleipot mens, bere die Heere die skat van ewige hoop en oorwinning, en wat? U onvolmaaktheid, u kleipot wees, verdwyn op die agtergrond, en dis 'n blye boodskap, omdat die glorie van God op die voorgrond van die lewe skitter. Die skat wat hy dra. En die gemeente, die lidmate, wie is hulle? Nobelpryswenners, uitnemende wetenskaplikes,
wat die wereld met dit wat hulle op skrif stel op sy kop draai. 100% suksesvol, selfvoldaan, skrik vir niks. Nee. Breekbaar. Kleipotte. Nie engele nie. Nie heroes nie. En van die morgen tot die aand. Nie net sukses. En suksesverhale nie. Een ander type sukses. Wat bedoel ik iets soos? Waar 2 en 3 in my naam vergader, daar is ek ook teenwoordig, sê God. Die paviljoene vol nie. Anders als die klipharde wereld. In die gemeente breekbare en baie dikwels ook gebroken, stikkend gebreekte mense. Hoekom? Gebroken mensen met voeten van klei. Kleipotte wat makkelijk breek. Dit is ons. En daarom ook kleipot gemeente met baie krake. Maar krake. Waardeur genadiglik die lig van die evangelie hoop. Flits. Een vir een. Elkeen van ons. Denk so daaraan in die context van wie die Heere kies, dier wie hy sy boodskap in en aan die wereld wil uitdra. En dan sê ek, dis nie die geleerde studente van Alexandrië nie, dis nie die uitgesoekte wysgeere van Athene nie, nog minder die bedrewe orators van Rome, ook nie die selfregverdige geestelike leiers van Israel nie, maar wie dan? Aan die seese kant gaan hy hulle soek. Daar tel hy sy kleipotte op. Die eenvoudige vissermanne van Galilea. Manne soos Petrus, en Johannes, en Jakobus, en Andreas. En jy, my broer, en jy, my sister. Ja, want die Heere gebruik kleipotte. Bars, een makkelijk breek. Mensen wat niks anders kan doen als om met die skerwe van hulle lewe naar Jezus toe te vlug en hulle heil bij hom te zoeken en te vinden. Ek
Breuse bergplek van die onbetaalbare skat op Golgotha, my bloed verdien, gekoop. Die krag en seën in my lewe en in die gemeente. Die krag wat uit my lewe straal. Die krag wat alles oortref. Kom nie van my nie. Maar kom van hom. Wat met kleipotte werk. In die gemeente, in my lewe, in u lewe, min krone, baie krake. En dan te sê, wie hom of haar, wat met hom maker twis, wat waar ons net een potskerf is, een erdewerk, een nietigheid, kan ons ons maker ooit verwyd, dat hy ons so gemaakt het. Maar nee, om nooit te verwyd nie, wat te doen, ons buig ootmoedig neer, ons wil die hoë hande eer wat ons so toeberei het. Ons in sy hande altyd stel, as kinders, as kleipotte heer, die werk vertel, waardeer hy ons verbly het. Kleipotte, die Heere is vir u lief. Amen. Ek groet u en sê, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met u elkeen wees en bly. Amen.